Ek het onlangs gelees dat in Digital Humanities die project as 'n basiese eenheid beskou word en hierdie is nogal baie wat ook sê van ons project. Dat die project is 'n soort van modus van wetenskapse oefening wat ontwerp, bestuur, onderhandelings en samenwerking vra. Hierdie samenwerkers bring komplementêre vaardighede en belangstellings en daarom is so 'n projek projektief, vooruitskouend, dit herhalende prosesse en baie dimensies van koördinasie, eksperimentering en produksie. Daar is ook verskeie sirkels van navorsers van departement, die personeel, na studente en die gemeenskap. Dit is 'n kombinasie van navorsing, onderrig en diens en dit is 'n leer deur te doen. Nou dit kom baie ooreen met praktykgebaseerde of praktykgeleide navorsing waar die artefakt, die proses, dit wat 'n mens doen sentraal staan en die ander aspekte van navorsing dan daaruit voortvloei. Maar wat belangrik is in praktykgebaseerde navorsing is die fokus op die proses. Dit gaan nie net oor die eindproduk nie. Nou, ek gaan oor drie aspekte praat, die konseptualisering daarvan in 2014, die implementering verlede jaar en die evaluering waar staan ons nou. Die projek het ontstaan uit die bewuswording dat ons tegnologiese omgewing verander het, dat digitale formate ontwikkel, dat dit vra 'n sekere vorm van transgeletterdheid waar mense oor 'n reeks platforms, gereedskap en media moet kan benut en dat dit vaardighede is wat die skrywer en die leser moet hê. Dit het natuurlik ook, soos ons uit Paul se lesing vanoggend gehoor het, ingrypende implikasies onder andere vir die uitgewerwese. Daar's nuwe skepende moontlikhede vir die skrywer en die tegnologie bied die skrywer ook self die geleentheid dan om publiseerder te wees. En daarom is dit belangrik dat 'n mens hierdie skepingsmoontlikhede en publikasiegeleenthede in hierdie dinamiese omgewing moet ondersoek. Nou, plekspesifieke digitale literatuur is 'n kombinasie van die konkrete plek en die onbegrensde kuberruimte. Ek gebruik hier Wilson se definisie daarvan en dit is dat dit poog om plekspesifiekheid te bevorder. Dit beteken die leser moet op 'n spesifieke plek wees om dit te ervaar. Dit het boekeienskappe, dit is draagbaar, dit is hanteerbaar, dit is relatief goedkoop. Dit het literêre eienskappe en dit is geskrewe of gesproke woorde. Nou, in 2014 het ek met my tweedejaars studente 'n eksperimentele projek gedoen. Ons het binne 3 weke het ons die projek afgehandel. Die tweedejaars doen 'n module in die skep van kinder- en jeugliteratuur. En kinder- en jeugliteratuur is dit vir ons die voorlopers, die hierdie wat mense wat so op die rand en die grense dinge uitdaag. En wat ons in hierdie projek gedoen het, is dat ons het onderrig en die kreatiewe werk en navorsing het ons gekombineer. Dit was 'n eksperimentele projek, ons het gesprek gevoer daaroor en ons het ontdek en 'n hele paar van die studente sit nou hier as honeurstudente. Dit projek het begin met bloot die opdrag was in die vorm van 'n QR-kode. En hier regs kan julle vir DJ wat nou een van die honeurstudente daar agter is sien absoluut oorbluf nog wat gaan eintlik nou aan op hierdie skerm van hom. En wat op die skerm aangegaan het, was dat die opdrag digitaal gegee is oor die QR-stories. En die opdrag het behels dat hulle binne 2 weke moes hulle 'n kreatiewe projek in spanverband doen wat op die kampus gelees kan word deur middel van QR-kodes. En 2 weke later het hulle dit reggekry. Natuurlik ook met hulp. Jean Stein het gehoor dat ek die projek beplan en hy het gesê, maar kom ook, wys vir julle van Google Drive en wat dit alles kan doen. Google Drive het vir ons ook 'n platform geword waar ons dinge gedoen het, maar waar die studente ook, hulle moes ook 'n verslag skryf oor die projek. En hulle moes dit ook 'n samewerking doen en dit het hulle ook toe op Google Drive gedoen. So dit het vir ons die platform geword van funksionering ook. Daarbo kan julle sien, hulle het tot in die duikweg, hulle QR-kodes opgesit en ons het ontdek dit werk nie so goed onder die duikweg nie. Daar studente wat hulle
verhaal gedramatiseer het. Hier was een groep wat hier boven van die bibliotheek dak af het in hulle story het een karakter afgeval of is sy afgestamp. En hierdie was deel van die bewijzen wat in die verhaal gewys is. Rechtsonder is Marseille Bester, wat ook later een baie groot rol gespeel het in ons project. Hulle groep, Emile, wat ook in die groep was, is ook hier achter sien ek. En ek dink Marnus is ook hier. Hulle het een Facebook verhaal gehad, wat baie oorspronkelijk is. Hy is nou nog te lees. En in hierdie twee weke, plus een week wat, hulle die, wat ons die refleksie gedoen het, wat hulle theoretische werk moes afhandel, het hulle onder andere met hierdie verskeidenheid platforms, media en toepassings gebruik en daarmee geëxperimenteer. En ons het deurentyd, in elke les, elke lesing, het ons op verskillende maniere refleksie gehad. Ons het gesels oor nederskeppende moontlikhede en ons het gedink, maar mens sou dit ook anders kon doen, of mens sou dit groter kon doen. En ek het gehoor, maar sou daar van hulle wees wat verder belangstel. Nou daaruit, en dit was Augustus verlede jaar, Augustus 2014. In September 2014 was die internationale evalueringspaneel vir die navorsingseenheid hierso. En hulle het vir ons 'n geleentheid gebied om projekte voor te lê vir moontlike DH-projekte. En ek het aan die paneel hierdie voorlegging toegemaak. Gesê, mens sou dit kon doen. Ons het jaarliks, tot verlede jaar, 'n nasionale kunstefees hier gehad, of hier in Potchefstroom, en ek het gedink, maar so'n project sou ideaal wees by 'n kunstefees, waar jy klomp voete kan kry, en waar mense die performatiewe ook waardering voor het. Dat dit gekonseptualiseer word as 'n kreatiewe en 'n navorsingsprojek, en dat die mens verskeidenheid sulke QR's plek-spesifieke projekte vir verskeidenheid teikengroepe en genres kan hê. En soos jy dit kan sien, van hulle het ook so gerealiseer toe. Hoe dit verder verloop het, die daardie jaar se aardklop, het ek toe spesifiek gaan kyk, hoe lyk die plekke? Hoe werk die mense? Wat doen hulle? Wat sou moontlikhede wees? En so begin voelers uitsteek na mense. Ek het verkennende gesprekke gehad met medewerkers, mense wat sou belangstel. Ek het voorleggings en ideegenerering gehad. Ek het baie gesels met baie mense. En oorals was daar mense wat geïnteresseerd was. En ek het ook toegehoor dat Aardklop soek eindelijk nuwe projekte waarby studente ook betrokke is en wat bietjie vernuwend is. En ek het toe by hulle 'n voorlegging gedoen in Desember. En dit was bietjie buite hulle gewone programme. Die voorlegging buite hulle tydskedule, maar hulle het besef dat as hulle so 'n projek wil hê, dat dit baie tyd is om voorbereiding te hê. En hulle het toe vir ons gesê, ja, gaan voort. En toe beteken dit natuurlik befondsingsaansoeke. Ons is so gelukkig dat die Dagbreek Trust het met ons met 'n redelike bedrag toe vir ons gegee. En wat ek baie groot waardering het, is dat vir beide Aardklop en die Dagbreek Trust het ons gesê, dit is 'n eksperimentele projek, ons weet glad nie of dit gaan werk nie. Ons weet nie dat ons wil dit probeer en dat hulle saam met ons gewaag het. En dit is dieselfde by die paneel, evalueringspaneel, wat gesê het, dit klink goed, gaan aan. En ek dink dit is 'n belangrike ding van projekte soos hierdie, is daardie belangstelling, maar ook die wete, daar's 'n risiko. Dit gaan dalk nie werk nie. Maar as ons nie probeer nie, gaan ons nie weet wat werk en hoe werk dit nie. En ek sou dis almal aanmoedig wat in so 'n ruimte werk is, moet nie altyd die veilige weg kies nie. Wees bietjie meer avontuurlustig. Ek het verkennende gesprekke gehad. Ek het byvoorbeeld met Letty Klein wat voorsit en wat in vorige van ons projekte saamgewerk het. Ons het lekker lank gesels oor 'n koppie koffie. En dit is mense soos sy wat belangstelling toon en geïnteresseerd is wat die mense se lus vir so iets nog verder aanvuur. So ek het baie groot waardering vir almal wat op allerlei maniere vrae gevra het, kommentaar gelewer het, voorstelle gemaak het, want dan op die einde kulmineer dit en dit word 'n groter projek.
Goed, ons het toe een navorsingsdoelwitte geformuleer wat gesê het ons skep hierdie eksperimentele ruimte om dan verskrywers en kunstenaars die geleentheid te gee om met hierdie soort literatuur te eksperimenteer, sodat ons hierdie digitale literatuur en die omgewing beter kan verstaan, om die praktiese uitvoerbaarheid van so 'n projek in Suid-Afrika te ondersoek, om by te dra tot die verstaan van publikasie in hierdie wêreld, die verstaan van resepsie van tekste, by te dra tot die toerusting van skryfkunststudente wat in hierdie veranderende wêreld moet werk, en om vanuit die skepende dissiplines 'n bydrae tot die digitale humaniora te maak. Dit was dus van die begin af ons veronderstelling, ons beskou dit as 'n digital humanities projek. En daar het ek vooral ook vir professor Justus Roo groot waardering vir die ruimte wat hy vir ons uit die skepende dissiplines ook gebied het, en natuurlik vir Attie de Lange ook. Goed, dit is dan waar in kort waar die projek vandaan gekom het. Toe beteken dit natuurlik, nou maar nou het ons mos nou hierdie groot hap afgekou, nou moet ons 'n aardklopprojekkie, 'n hele produksie. Die projek is aanvaar as deel van die woordkunsproduksies by Aardklop, hy is op die amptelike program gewees. Die ruimte was soortgelyk aan die een wat ons geskep het vir die studente, natuurlik nou net baie meer omvangryk, en met bepaalde beginsels, dat het skeppend is, eksperimenteel, deelnemend, akkommoderend, dinamies en ontdekkend. Met akkommoderend bedoel ek ook dat die mense wat ingekom het saam die karakter van die projek beïnvloed. Dit is nie vooraf afgebaken hoe dit gaan wees nie, maar wat wel afgebaken is, is wat dit gaan wees. Die vier projekte en die QR-kode as die basiese toegang daartoe, die verskillende genres, maar ons het geweet dat wie ons kry en wat die kunstenaars vir ons gaan bied, gaan saam die projek beïnvloed. En daar was vier hoofelemente wat bestuur moes word, naamlik die produksie daarvan, die navorsing, die bemarking en die onderrig. In hierdie projek, soos hierdie wat vreemd en ongewoond is, was dit belangrik dat ons die projek moes bekendstel. Ons kan nie baie geld kry van die borge en dan daag niemand op nie. Maar ook dat 'n mens weet dit is vir die publiek wat jy dit moet gee. En dan was die onderrig integraal deel daarvan. Dit het eintlik daarop neergekom dat ons eksperimentele publikasiesisteem geskep het, wat gewissel het van konseptualisering, die produksie daarvan, die bemarking en verspreiding, die mediering en die resepsie. En navorsingsgeleenthede is dan ook wat soos met die literêre kommunikasiesisteem, waar 'n navorsing oor die skrywer, die ontstaan daarvan, die teks en die leser, en dit was die konteks wat ons daar het. Die betrokkenheid, verskeidenheid mense, 'n kernspan, verskillende disciplines is betrokke, skryfkuns, grafiese ontwerp, letterkunde, filosofie, rekenaar, linguistiek, plantkunde, musiek. Nie almal formeel nie, maar wel informeel daar. Studente, voorgraads, nagraads en oudstudente, en dan was daar 'n hele klomp belanghebbers wat mens moes ken in die saak. Of ten minste weet ons het 'n verantwoordelikheid teenoor hulle. Clover Aardklop, die Noordwes Universiteit, die ATKV, skrywers en kunstenaars, die befondsers, die media vennote en die gemeenskap. En dan uit die aard van die saak is die skrywers en kunstenaars is integraal deel van die projek. Ons kernspan is, ek self is die projekleier, dan Bernard Oudendal wat my bekend gestel het, is die subprojekleier by Tuinverse, Hans Du Plessis wat hiervoor langs ons sit, was betrokke by die dwaalverhaal. Ek het 'n knap maar 'n assistent gehad, projek en navorsingsassistent Jaco Lubbe. Sonder hom sou ons nie die projek kon gedoen het nie. Hy is uit en uit, ken hy die digitale, maar hy is ook 'n organiseerder en hy het initiatief geneem en hy het nou 'n ander werk gekry, omdat hy so knap is. Maar hy is 'n oud student gewees van skryfkuns en hy is eintlik besig met sy MA in Afrikaans-Nederlands en hy het nou 'n onderwyspos gekry. Maar wat ek eintlik wil sê is, 'n projek soos hierdie is nie moontlik as jy nie entoesiastiese mense het wat saamwerk nie.
Dan die studentenassistente is die studente wat oorgekom het van die tweede jaar af. Marseille Bester, Anja Venter en Larry Snyders wat op daar is daar een student was. En die navorsers is dan ook uit verskillende rigtings uit. Nou die projekspan kan een mens sê het eindelijk die ander verskillende facette gebind, maar mens kan het eerder so voorstel dat hulle was oorvleelend, want die assistente, die studente wat betrokke is, het allemaal ook kreatieve werk gelever. Hulle was dus ook belanghebbers as skrywers, maar hulle, ons het die technische ondersteuning ook gehad, so dit is regtig een verscheidenheid vaardighede en verantwoordelikhede en deel van die project. Allemaal was uitgenoem by soveel as moontlik betrokke te wees. So mense sou dit eindelijk meer kan voorstel soos een spinnerak, en toe besef ek gisteraan, dalk was ek die wyfies binne kop wat die dinge geweef het, maar ons het eintlik moes mense aan mekaar voorstel, mense met mekaar verbind, aspekte aan mekaar raak, maar dalk kan mense ook sê soos een spinnerak, jy het maar jou basiese rak en hy sekere soort spinnekop spin seker op 'n sekere manier. Want ek het eers gewonder, is dit 'n risoom, maar dit is nie 'n risoom nie, want hy werk met 'n patroon en dit is hierdie voortdurende skep van nuwe goed en skep van verbintenisse, skep van kontakpunte, skep van moontlikhede. Dit sluit ook baie goed aan by die kennisbestuurmodel wat van die eksplisiewe, ekskuus tog, van die tacit en explicit knowledge mee werk, die vooral dan ook soos dit binne groter projekte werk of binne sosiale omgewings werk, dat individue en socialisering in groepe en dan werk ons verder tot by die kombinasie daarvan en die externalisering van kennis. Nou die tydskaal kan ons opdeel in 'n pre-produksie, die produksie, die post-produksie en dan die implementering, wat verkeerd gespel is daar. Goed, hierdie het ek byvoorbeeld vir Aardklop al reeds voorgehou. So ek denk die feit dat hulle die projek goedgekeur het, is ook omdat hulle gesien het, ons het 'n plan. En ons weet hoe ons dit wil toepas. Nou die pre-produksie fase het in die eerste plek by ons dat ons die skrywers moes identifiseer. Ons het hier gekyk na mense met 'n Potchefstroom verbintenis, omdat dit 'n plek spesifieke projek is, wat het ons gesê, maar ons het baie Potchefstroom skrywers. So ons gaan dit regtig mense kry wat die dorp ken en wat hier vandaan af kom. Ons het in die eerste plek gekyk na gevestigde skrywers, soos byvoorbeeld T.T. Kloete en Sofia Kap, maar dan ook opkomende skrywers en oud-studente soos Dion Meyring. En soos ek gesê het, ons het ons studente betrek. Ons het ook opkomende skrywers, Jenna Lees Koeman is byvoorbeeld 'n matriekdogter in Promosa. Maar haar onderwyseres, wat 'n oud student is van my, het haar voorgestel as 'n skrywer. En Leonora van Rooyen, die onderwyseres, het ek eintlik genooi om deel te neem en sy het gesê, maar sy het hierdie kind wat kan skryf. So ek is baie bly dat ons ook op hierdie manier mense kon betrek. Wat ons gedoen het, is om vir hulle inligting oor die projek te gee en te sê wat ons graag wil hê hulle moet doen. Ek sal dit net 'n bietjie meer verduidelik. Ons het 'n kontrak gehad om te sê, dit is wat ons van jou verwag, sonder betaling. En dit is die aard van ons projek, dit is wat ons wil doen. En ons het ook vir hulle in gevalle die beeldmateriaal gegee, dat hulle weet byvoorbeeld hoe lyk die botaniese tuin of waar dit sou wees. In projekte soos hierdie het ek besef dat uit ons vorige ervaring ook, dat projekidentiteit is verskriklik belangrik. En ek dink dis 'n aspek wat nie noodwendig genoeg na waarde geskat word. Ons het 'n embleem ontwikkel met die QR-kode in die middel, met die vier aspekte, die vier projekte, elkeen in 'n ander kleur. En ons het lank gedink aan 'n moontlike oorkoepelende naam en ons het met beide hand voor in dag gekom. Ek kan nie onthou of dit my en of dit Bernard se idee was nie, maar ons het nogal baie studente het ook saam gedink.
Aanvankelijk was die gedachte ook dat ons met Google Drive die creatieve werk daar zou publiceren. Maar toen ik december geëxperimenteer het daarmee, het ek besef dat dit gaan nie werk nie, want daar's party mense moet nou eers inteken en dit is nie regtig pas klaar nie. En ons het dus vroeg besef, ons het ook een webontwerper, iemand nodig wat daardie aspek vir ons kan ontwikkel. En ons was toe so gelukkig dat Gustav Tempelhof by die span aangesluit het. Nou Gustav het toe so pas sy grafiese ontwerpgraad klaar gemaak en hy het byvoorbeeld vir ons toe nou die met die aanpassing gekom van die ontwerp. Maar hy het baie meer as dit gedoen. Sonder Gustav sou ons projek nie naast hem by dieselfde professionele afronding gehad het nie. Gustav het ook hier studeer en hy het 'n goeie aanvoeling vir die omgewing ook. En toe het hy eendag gekom en gesê, maar dit is hoe hy in die webwerf vir ons dan ook hierdie panele het vir elke projek. So hy het 'n subprojek identiteit vir elkeen geskep. En hy het toe ook die webtuiste vir ons gemaak. Ons het die webtuiste geconceptualiseer met 'n publieke web, toegang vir die mense. Een gedeelte is die blog, wat ons specifiek ook het om by te bly met die project, soos dit vorder inlichting te gee daaroor. Onder andere het van die assistente ook bygeskryf daar, so dit is so'n versamelplek waar allemaal bydra lever. En dan het ons die publikasieplatform. Die webwerf is dan bydra.net en Gustav het dit ook so ontwerp dat hy ook op die selfoon gemakkelijk gelees kan word. Goed, so die webtuiste, die projekidentiteit was deel van die preproduksie. Deel van die preproduksie was ook dan om vir ons een navorsingsraamwerk te kry. En soos ek net hoe verduidelik het, het mens die skrywer, die tekst, die leser, wat by die skrywer is, dinge soos interdisciplinair kreativiteit die skep, by die tekst is daar baie aspekte wat mens sou kon bestudeer, wat die leser dan vooral ook die ontvangs en die ervaring van die project soos hier die. En dit gaan ook oor die context en die publikasiesysteem. Ons het gedink aan theoretische perspektiewe soos narratief, intermedialiteit, multimodaliteit en plekconcepte soos sin van plek in geplaasdheid belichaming. Ons het die hele verskeidenheid navorsingsmetodes geïdentificeer wat mens sou kon gebruik en ons moes natuurlik ook aansoek doen vir etiekklaring. Spesifiek by aardklop het ons gesê, maar hoe sou 'n mens in hierdie digitale wêreld, hierdie bewegende projek, ook daar kon gebruik om die navorsingsdata te kry. En die 6 moontlikhede wat ons daar geïdentificeer het, was waarneming deur foto's, video's, die sosiale interaksie, onderhoude, kompetisies, multimodale oop en sosiale media terugvoer, informele gespreksgeleentheid van deelnemers, en die vastlegging van metadata en gebruikersstatistiek. En ons het toen nou ook gesprekke daaroor gehad oor wie sou wat kon doen. Die volgende fase is dan die produksiefase. So, ons het die 4 subprojekte, maar die 4 subprojekte, die plekke waar hulle is op 'n manier deel van die aardklopterrein. Die botaniese tuin is op die kunsroute, daar is ook 'n galery by die botaniese tuin en dit is gewoonlik die plek waar hulle met die kunstsafari afskop. Die eerste aand is daar 'n toer na al die kunsgalerye toe. Ons moes dus onderhandel met aardklop dat ons ook daarby kan inskakel, maar ek het ook moes die kurator van die botaniese tuin ook ken. Ek het natuurlijk vooraf met hom ook oor die project gesels en die moontlikhede en Chris van die Kerk was van die begin af baie enthousiasties daaroor. En dan ook die kurator van die universiteit self wat ook hierdie galerij bestuur. By die dwaalverhaal het op die Hoër Tegniese Skool afgespeeld. Die rede waarom ons hierdie plek gekies het is omdat die tiener toneel jaarliks daar plaasvind.
en dat daar een groot groep kinders is wat daar blij en wat dan daar optree. Die ATKV is die lokaal borg daar en daarom moes ons met hulle onderhandel. Die Rusplek Stories is by die Boeke Oase wat die ATKV ook die lokaal borg is en ons moes ook met die opskiet restaurant moes ons ook gesels het. By die taxi strips op die pendelroute, die F&B is die borger van die pendelroute en ons moes ook hulle gelukkig hou deur Clover Aardklop. En ek het nie vooraf besef dat daar soveel onderhandelings is nie. Dat ons het byvoorbeeld ons plakate gemaak en ons het net Aardklop opgeskryf en toe ek dit invat en sê hulle moet dit vir ons druk, toe sê hulle dan mag nie net Aardklop staan nie, dit moet Clover Aardklop wees. So ons moes toe planne maak om die handelsnaam reg te kry. By die taxi strips moes ons F&B ook duidelik erken as borg daar. En hierdie goed was baie keer in krisis oomblikke wat mense nog planne moes maak. Goed, nou in kort het elke subprojek 'n ander soort produksie gevra en ook ander soort samewerking behels. Die Rusplek Stories sou mens kon sê is die eenvoudigste. Ons het vir die mense gevra, skryf 'n kort verhaal wat in Potchefstroom afspeel. Ons het gesê, waarskynlik nie langer as 1500 woorde nie, want hy moet in 'n sitting gelees kan word. Nadat hulle dit ingehandig het teen 'n sperdatum, het ek in enkele gevalle terugvoer gegee, maar in die meeste en redigering gedoen, vooral by die jonger skrywers meer begeleiding gedoen, terwyl die gevestigde skrywers sê mens baie dankie dat jy deelneem, is pragtig, ons gebruik dit graag. Ons het taalversorging waar nodig gedoen en natuurlik proeflees, wat 'n honeurstudent vir ons gehelp het mee. Ons het die platform wat Gustav geskep het, en die publisering en dan nou die QR-kodes maak en die implementering op die terrein. Deel van die Rusplek Stories is die kinderstories. Dit het bietjie anders gewerk, want ons het die kinderstories het eintlik ontstaan omdat ek 'n kortverhaalskrywer gevra het of sy wil deel wees, Rula Hatting, maar haar man is 'n kunstenaar. En toe vra sy het, maar kan hy nie prentjies vir my kortverhaal teken nie? Toe sê ek, nee, maar kom ons doen kinderstories ook. So ons het 6 kinderstories in die projek en hierdie mense het elkeen die skrywers het dan self hulle illustreerder gekry om die projek saam met hulle te doen. Dit is dus samewerking uit hulle eie initiatief daar. Ons het ek het wel terugvoer gegee en redigering waar nodig en die taalversorging en dan die platform en publisering en die implementering. 2 voorbeelde hiervan, die een is dan juist Flip Hatting se Pandemonium, wat hy as 'n gewone prenteboek geteken het, geillustreer het. En die ander een is Dion Meyring en Zinelda McDonald, wat 'n jong egpaar is. Dion was vroeger 'n skryfkunststudent, hy is nou 'n hoofsanger by Glaskas, en Zinelda McDonald, wat 'n kinderboek illustreerder is, wat hier haar grafiese ontwerp gedoen het. Nou, dit is 'n goeie span om by mekaar te hê, want hulle is sommer getroud ook. En hier is 'n voorbeeld van hoe ons wisselwerking gehad het. Die een, die story gaan nou van Mientjie, wat gaan melkskommels drink in die Boeke Oase, en dan begin hik. En hulle een paneel, die twee het dit ook spesifiek so gemaak vir die formaat van 'n selfoon. Die een paneel is dit amper die hoogtepunt, maar dit het vir my gevoel of dat dit 2 bladsye nodig. En die ritme was ook nie goed nie. En ek het toe voorgestel, verdeel dit in 2 bladsye. En toe het hulle die ontwerp so aangepas. So dis sulke storievertel tegnieke elemente wat 'n mens dan advies gegee het, maar ek meen 'n professionele aanbieding gaan jy nou nie verder vir hulle sê skuif bietjie jou prentjie die kant toe of daardie kant nie. Maar Zinelda het dit byvoorbeeld ook gedoen want besef die ontwerp is lyk nou anders, hy het nou meer spasie op die bladsy. So die twee het regtig waar ook dit die geleentheid aangegryp om saam te eksperimenteer. Die taxi strips het weer anders gewerk. Kayalensio Michali was 'n grafiese ontwerp dosent hierso en
Ek het met hom gesels oor die moontlikheid van die betrokkenheid by die projek. Hy het al reeds 'n reeks karakters gehad wat hy op per geleentheid ook op Facebook gehad het. Hy het toe weer verder aan die illustrasies gewerk en ons het verskeie geleenthede oor die implementering daarvan gehad. DJ was so die projekkoördineerder daar om tussen alles te organiseer. Gustav het die illustrasies afgerond. Dis gepubliseer en DJ was se taak was dan om dit regtig te laat werk by die taxi strips wat bewegende goed is en op verskillende plekke is. En hier is dan om 'n aanduiding te gee hoe dit gelyk het en wat die eindproduk is. En regsonder is Kaya Letjo en DJ hard aan die werk. Die dwaalverhaal is weer 'n ander produksie. En dit is 'n gesamentlike produksie tussen Hans Du Plessis wat vroeër ook skryfkunsdosent was en die direkteur van die ATKV Skryfskool was. Ek het vir hom gevra, vertel van die opset van die dwaalverhaal en dat ons dit by die tegniese skool wil hê. En dat die tegniese skool het eintlik 'n baie interessante geskiedenis omdat dit ontstaan het na die Anglo-Boereoorlog. Nou Hans is 'n kenner daaroor, hy het romans daaroor geskryf en hy het ook dadelik ingestem in die geleentheid aangegryp om betrokke te raak. Hy het dus navorsing gedoen en die terrein besoek, die verhaal geskryf en dit vir my derdejaars studente gegee sodat hulle kan dit aanpas, die taal is dit hoe kinders praat en so aan. Hy het dit herskryf en op 'n stadium met Marcy Bester is die projekassistent wat vooral by die dwaalverhaal gewerk het, het ons saam met Hans die terrein gaan verken. En toe ook besef die plekke waar die stasies is, gaan nie goed werk nie. En ook in die proses besef maar hoe kan die plek 'n groot rol speel. Dit beteken hy het weer die manuskrip aangepas. Ons het van die begin af gesê daar moet iets anders daarmee saam wees en Gustav het toe 'n videoproduksie gedoen saam met die res van die produksiespan. Met soos julle gehoor het 'n klankpan daarmee saam. Hy het dit gepubliseer en ons het dit geïmplementeer. En hier is net 'n bietjie aanduiding van die terreinbesoek van die span. En regs onder waar Gustav die video maak. Maar wat interessant is vir my is hierdie teks wat Hans geskryf verander het nadat ons by die plek was. Wat hy van die konkrete plek meer ingeskryf het. En die kinders het byvoorbeeld op 'n sekere plek gewag vir die busse. En in sy aanvanklike verhaal het hy hulle buite op die straat laat staan en toe ons die middag daar kom, toe is dit juis huis toe gaan tyd. En toe sê, sit hulle daar op 'n muurtjie. Toe sê hulle, hulle mag nie buite staan nie. En hy het dit toe deel gemaak van die storie. Die tuinverse is die grootste produksie gewees, omdat elke gedig was eintlik 'n produksie van sy eie. Wat ons gedoen het, is ons het die plekke geïdentifiseer. Daar is 15 plekke of bankies. En natuurlik met die kurator gepraat oor die projek en hy was vuur en vlam daaroor. En die inligting vir die digters gestuur en hulle uitgenooi om dan 'n gedig te skryf wat by die tuin pas of by 'n spesifieke bankie. Bernard het die projek gekoördineer en ook dan terugvoer en redigering vir die gedoen vir die digters. Daarna het ons van 'n ateljee op die kampus gebruik gemaak om die digters elkeen hulle gedig te laat voorlees. Hierdie voorgeleesde gedig is dan vir animeerders gegee of vir wie ook al verder aan die gedig moes werk. Ons het ook, ek het verlede jaar, die vorige jaar, verstryd om van 'n Merwe wat ook een van ons vorige projekte was, van die projek vertel en gevra of hy belangstel om deel te neem. Nou, Strydom van den Werwe is 'n baie bekende landkunstenaar wat reg oor die wêreld produksies doen. En hy was vuur en vlam. En ek het aanvanklik gedink as hy 'n paar takkies vleg, dan is dit regtig waar wat ons kan dink hy vir ons kan doen. Nou, so hy het toe ook die stemopnames gekry en begin met sy werk. En ek gaan nou net 4 voorbeelde gee om te wys hoe elkeen verskil het. Ek het 'n reeks kinderversies geskryf
Wat ek ook in die tuin rondgeloop het en spesifieke plekke geïdentificeer het en my aanvanklike gedagte is kleuterverse. Versies wat vir 'n kleuter bietjie anders kan laat kyk na die omgewing, maar wat ook dalk 'n aktiwiteit van 'n aard suggereer. Hier is byvoorbeeld die gediggie wat ek geskryf het wat by die waterval is. En toe het ons twee jong Alanka Crawford het dit vir my voorgelees, al die kinderversies. Dit is ook sy wat die stem in die video is. En ons het twee jong ontwerpers gekry, Liam Longmond en Lindy Nel, wat ook hier grafiese ontwerpstudente was. En hulle het toe gevra of hulle sal help. Hulle het spesiaal van Johannesburg af na die botaniese tuin toe gekom en ek het saam met hulle deur die tuin geloop en verduidelik wat die projek behels. En hier is 'n foto van hulle by die watervalpoel waar hierdie gedig dan ook afspeel. So wat ek eintlik hiermee wou sê is die kunstenaars in die projek het ook die plek spesifieke ervaring saamgebring. 'n Ander een wat 'n uitdagende een was is Hein Viljoen wat 'n kollega hier by Afrikaans-Nederlands is wat 'n gedig geskryf het wat interaktiewe eise stel. Hy het 'n man en 'n vrou se gedeelte, maar hy het ook 'n keuse dat jy tussen die twee moet wees en hy het ook hom voorgestel dat jy moet as deel van die leser moet ook deelneem in die gedig. En om dit te kan doen, moes ons toe nou ook vir Alanka inspan om te help met die voorlesing hieronder by Hein. Maar Wieke Spinaar van rekenaarlinguistiek het die programmering vir die gedig toe gedoen. En Gustav moet natuurlik gesorg dat dit op die platform is. Nog 'n ander een is Susan Smit wat by Fort hier is. Sy is 'n letterkundige, maar sy verdiep haar veral in ekokritiek. En ek het van die begin af gevra, ek dink ek wil haar graag nooi om deel te wees as kunstenaar, want sy is 'n digter ook, en as 'n navorser. Omdat sy self nie Potchefstroom ken nie, het ek toe 'n video gemaak van die plek waar haar gedig is en dit vir haar gestuur. En sy het na aanleiding daarvan haar gedig geskryf. 'n Vriend en een van die kortverhaalskrywers, Gerrit Jordaan, het in een van ons projekgesprekke het hy voorgestel dat hy musiek komponeer. Hy's 'n konsertorrelis. Wat hy toe ook gedoen het, onder andere vir Susan se gedig, en hy het twee ander kollegas gekry by die musiekdepartement, die pianis Tinus Botha en die sopraan Antoinette Olivier, om hierdie gedigte te vertolk, wat eintlik kunsliedere bygevoeg het tot die projek. Johan Tempelhof speel akoestiese gitaar. Hy is Gustav se pa en hy is 'n kollega by die Vaal kampus. En hy het 'n akoestiese gitaar opname gedoen wat Gustav gekombineer het met Susan se voorlesing. En daar is dus by hierdie spesifieke gedig twee klankopnames waarna mens kan luister. Helena de Plooy se gedig Die binneblik. Ons het besef, nou het ons te min grafiese ontwerpers om ons te help om al hierdie animasie te doen, want soos gewoonlik het ek weer groter gedroom as wat fisies is. Ek het nie besef hoeveel tyd vat dit om 'n animasie te doen nie. En ek dink dis ook belangrik wat 'n mens leer deur te doen, want jy en dan het mense ook 'n groter waardering vir die bydrae wat iemand anders kan lewer. En ek en Bernard het op 'n stadium toe gesels en gedink, maar wat sou mense kon doen? Toe stel ek voor, maar kom ek maak sommer 'n eenvoudige video en ons vra vir haar om vir ons van haar skilderye te gee, want Helena is ook 'n skilder, sy is ook 'n letterkundige, sy is 'n digter, sy het sopas haar eerste roman uitgegee. Soos jy agterkom, ons het 'n klomp veelsuidige mense. Sy het toe spesiaal ook 'n skildery gemaak wat pas by die tema van die gedig. En ek het dit toe in 'n eenvoudige video gemaak wat dan gekombineer is met haar klankopname. So dit net om vir julle 'n idee te gee, ons moet oor elke gedig dink. Kyk, wat het die skrywer gebied? Wat kan ons doen? Watter vaardighede het ons? En alles bymekaar kry in 'n paar maande se tyd. Strydom van 'n Merwe het intussen toe in plaas van 'n paar takkies gevleg, 'n totempaal gemaak wat by elke gedig en by een van die kinderverse.
Wat hij vertel, hy het, dit is 2,5 meter hoog, wat hij toe na die gedigte geluister het, die gedigte gelees het, en motiewe uit die gedigte geïdentificeer het en hierdie reuse totempale gemaakt. Goed, die publikasieplatform het behels dat die infrastructuur geskep moes word waar al hierdie gepubliseer word en ook op so 'n manier dat dit nie maklik toeganklik is nie, want ons wil eintlik hê jy moet by die plek wees om die gedigte kan ervaar. Hy het ook die koppelvlak ontwerp gedoen en omdat elke projek 'n ander eis gestel het, moes hy vir elkeen uitdink hoe gaan 'n mens dit publiseer, hoe gaan dit tegnies by mekaar kom, maar ook hoe gaan die koppelvlak wees om dit dan gemaklik te maak vir die gebruiker. En dit is byvoorbeeld die koppelvlak wat hy dan vir die tuinverse gemaak het, waar jy maklik kan kies, jy lees of jy die toonsetting. Ons het ook oral seker gemaak, ons het die projekidentiteit reg. Die postproduksie het dan ook beteken dat ons moet toetsloopies gehad, wat ons van die studente en van kinders gesinne gekry het, om die projek uit te toets en ook ons navorsingsmetodes uit te toets. Hieronder is byvoorbeeld Jan de Toey van filosofie, wat hy dien op die oomblik sy idee oor die filosofie van tegnologie. Hy het by die projek betrokke geraak en ook die onderhoudvoering georganiseer. Tegniese afronding, hier plant ons die totempale. Jan Stein het vir ons ook, omdat ons geweet het dat tydens aardklop die netwerke moontlik oorlaai kan wees, het hy in die botaniese tuin 'n plaaslike netwerk geskep, spesifiek tydens aardklop. En ons het die webwerf is aangepas en ons moes ook die fisiese dinge doen soos om die kodes te skep wat elkeen ook anders moes gewees het. Bemarking op allerlei maniere, ook radiostasies en die implementering het dan behels dat ons hierdie vier projekte, soos julle op die video duidelik gesien het, geïmplementeer het. Maar agter die skerms het die studente, die assistente, die projek gedoen. Ons het studente betrokke gehad van ons eerste jaar tot by honneur studente, wat vir ons bemanning was. Hulle het die projekte, die stalletjies opgesit. Hulle het gesorg dat die projek gebeur. Hulle het die stalletjies beman, hulle het mense ingelig. Hier is Gustav nog besig by aardklop met tegniese goed wat ons probleme gekry het, word dit nog aangepas. Opruim, ons het 'n groep gehad van, juist die groep van Promosa, wat julle ook heel wat op die video sien, het ons vir hulle hele dag uitstapie georganiseer, dat hulle die projek kan ervaar. En ons het vergader en gesels, en hier is Susan Smit, ons het haar ook hier ontvang. Ons het bemarking gedoen, hier is Marcy Bester wat die sosiale media bemarking was en daar kyk sy juist van 'n berig van haar wat in die feeskoerant verskyn het. Ons het dokumentasie gedoen, hier is die dokumentasie vir die video's onderras. Ons het besoekende digters ontvang, Roan wat daar linksbo staan is een van die studente wat 'n gedig geskryf het wat ook in die botaniese tuin was. En hy was in sy skik om dan met Dani Marie en met Johan Meiburg en Susan Smit ook kennis te maak. Die studente het waarnemingsaantekeninge gedoen, hulle het onderhoude gevoer en as deel van die program het ons ook een middag 'n gesprek gehad met die skrywers en die studente en almal wat betrokke is by die projek. En ons het in die einde erkenning gekry en die ATKV prys vir grensverskuivende werk van die aardklop Nasionale Kunstefees 2015 ontvang. En daar staan ons allemaal enig glimlagte. Ek, 5 minute dan is ek klaar. Die evaluasie en die voortsetting. Wat het ons reg gekry? Ons het 'n eksperimentele publikasiesisteem geskep wat ons van die een punt tot die ander deurgevoer het. Ons het, al die projekte het nie ewe goed gewerk nie. Maar juist die feit dat dit nie goed gewerk het, nie gee vir ons nou kans om te reflekteer en te verstaan hoekom het dit nie goed gewerk nie. Hoe sou mens dit anders doen? So dit dra regtig by tot die verstaan van die hele
omgeving waarin een mens werk. Ons het baie terugvoer van die mense, onder andere deur die competitieforums, wat ons nog glad nie by uitgekom het om te analyseer en te sien wat se inligting ons daar het nie. Maar hier is byvoorbeeld interessant, maar die aanwysings is onvoldoende. Ek het dit gesien, maar nie gescan nie. Ek het 'n paar keer verdwaal, maar dit baie geniet. BlackBerry wou nie werk nie, nie lekker om iemand anders se foon te gebruik nie. Great interactive experience. In die proses het ons 'n verskeidenheid digitale platforms gebruik, die Google Drive vir funksioneel veral, die Beiderand webtuiste en dan YouTube waar die video's gepubliseer is, die sosiale media. Die studente het veral WhatsApp gebruik vir kommunikasie, want wat die projek verwag het van die studente is om voortdurend met mekaar in kontak te wees en om probleme te ondervang. En daar was my projekassistent absoluut uitstekend geweest. Ek het my nie bekommer oor die koördinering nie, hy het dit gedoen. En dan het ons die vloedse wys ook gebruik vir die terugvoer. Interessant is Jan de Twy het gesê, maar ons moet eintlik uitvind wat hierdie studente geleer en ook vir hulle 'n brief gee. En ons het vir hulle toe gesê, maar sê vir ons, wat het jy bykomende vaardighede geleer, behalwe al die verpligtinge wat jy gehad het. En dit is van dit wat hulle gesê het, kommunikasievaardighede, interpersoonlike verhoudings, probleemoplossing, organisering, bemarking, waarneming, onderhoudvoering. Hulle het baie, baie hard gewerk, maar ek dink die harde werk was vir hulle beloning sigself. Hier is 'n paar van hulle, julle kan vir hulle vra of dit so is. Ons navorsing, die mense is nou besig met individuele navorsing. Die skryfkuns en neerstudente is besig nou om referate te doen uit die projek. Hulle doen ook nou op hierdie stadium 'n digitale projek. En dan het ons woensdag nou 'n kolloquium oor digitale letterkunde waar ons onder andere oor aspekte van die projek gesels. So ons is eintlik op hierdie stadium nou by die kombinasie van kennis in die kennissiklus. Nou net bietjie vinnig oor my eie navorsing. Ek het is veral geïnteresseerd in hoe die ruimte en die wisselwerking verstaan kan word. En ek het aanvanklik 'n eenvoudige skema gehad van tegnologie, literatuur, multimodaliteit en plek. Maar vanjaar het ek nou 'n bietjie by leeswerk uitgekom en besef maar dit is veel komplekser. En nou lyk my skema al so. Waar ek eintlik dit praat oor 'n multimodale samestel wat dan die infrastruktuur ook behels, want ons het agtergekom, jy kan dan niks daar sonder doen nie, en die deelnemende aspekte het, maar ook wat bewerkstellig dit, die keuse wat jy maak en hoe jy dit uitvoer, byvoorbeeld die hele konsep van gelyktydige teenwoordigheid, co-presence, jy is in die digitale, maar jy is ook in die konkrete. Dinge soos embodiment en emplacement en al sulke interessante konsepte om te verstaan hoe dit werk. Maar vir my as skryfkuns docent gaan dit nie net oor die verstaan van die teks en wat gebeur nie, maar ook om vir studente en in kreatiewe werk kan verstaan wat mens skep en waarby wil mens graag uitkom. Die voortsetting, ons weet nog nie wat gaan ons met taxi strips doen nie. Die dwaalverhaal het ons begin met die konseptualisering om met 'n groep van die hoërskoolse leerders te werk, projek weer met hulle te doen, maar ook hulle te begelei om hulle eie plek-spesifieke werk te skep. Ons sal hulle help om QR-kodes op te sit en hulle doen hulle eie publikasie op die skoolterrein. Dit is tweede taal Afrikaans sprekers wat ons dan daar gaan help. Rusplek stories het ons spesiaal vir hierdie week laat herleef in die jonge akker op die kampus. So as jy ergens wil gaan en 'n koppie koffie drink, dan is daar op die standertjie op die tafel, is daar een van die 18 kortverhale of 6 kinderstories wat jy kan geniet vir hierdie week. En so daar is die uitnodiging, Rusplek stories in die jonge akker. Die tuinverse het ons nou 'n permanente installasie gemaak, sodat die publiek ook dit kan waardeer. So dit, ons het dit onder andere al klaar gebruik vir onderrig.
Ons is nou bezig om die gedigte ook in Engels en Setswana te vertaal. En ons het ook die beplanningsketse van die doodpunpale bijgevoeg. Die eerste gedig, T.T. Kloete se gedig, het nou reeds die drie tale. Daar is die Engelse weergawe, wat deur ons collega Etienne ter Blanche vertaal is, en ook het Setswana weergawe, wat ook deur collega Johan Zerwiek vertaal is. En die gedachte is dat ons met verdrag die ander vertalings gaan bijvoeg, en ook moontlik later nieuwe gedigte publiseer in ander tale. En dan ook, kan een mens nou ook die sketse wat Strydom gemaakt het sien, om meer die verband te kan raak sien tussen die gedig en die doodpunpaal, want ons het ook besef, party mense sien dit nie noodwendig so nie. So ek dink dit gee 'n besondere bykomende dimensie tot die tuinverse. Die uitnodiging is nou, ons het vandag gereël dat die botaniese tuin tot 5:00 sal oopbly. Dit is so by die ander hek van die universiteit, Jean sal dit nou verduidelik. Ons wil baie graag hê dat julle die geleentheid moet gebruik maak om ten minste 'n gedig of twee te kom ervaar in die botaniese tuin. Ek het kaartjies van die tuin, so as jy na 'n spesifieke digter toe wil gaan, kom kry net 'n kaartjie en geniet 'n gedig of twee daar. Ons het ook reeds die uitnodiging gekry om die tuinvers projek by die Breitenbach Sentrum in Wellington te doen, op 'n baie kleiner skaal. Maar dit sal waarskynlik in September dan wees. Bernard en Theo Kemp, die direkteur daar, het onderhandel. Ons het studente wat belangstel in nagraadse studie. As ek 'n stewige beurs kan kry vir Gustav, dan wil hy graag sy M daarin doen. En dan wil ons 'n nuwe toepassing skep waar jy mense dan in staat kan stel om self 'n projek te doen sonder om al deur hierdie prosesse te gaan wat ons gedoen het. En dit in 'n neutedop is bydraat.